So ons het nou al 'n paar keer mense gekry wat wil weet hoe ons lammers weeg. En as julle wonder, ek is so dik aangetrek, want ek was nou op die motorfiets. Ek het gou die ramlammers gaan bymekaar maak. So ek sal nou vir julle wys hierso wat so kontrapsie ons het en hoe ons dit doen. So ja, so 'n gewone hangskaal, trekskaal. Hierdie skaal is al baie oud. Hy kom nog van my pa af en ek weet nie eers waar hy hom gekry het nie. Die skale se springkies en goed raak blykbaar partykeer 'n bietjie moeg. Hulle dan rek hulle nie meer so lekker nie en dan is hy nie meer akkuraat nie. Maar hierdie spesifieke skaal is so rukkie terug het ons hom vergelyk met een van die slagpale se skale en hy was toe nou nog goed gewees. Net die opstel. Okay, maar die eintlike ding wat ons het wat dit baie makliker maak, is hierdie haak. So hy hang aan die skaal, vang die lam en hy kom lê hier bo-op en dan kan jy lekker maklik sien wat hulle weeg. Kom ek wys julle gou. Kyk, kom ons weeg gou een. Kyk, dit is aan my bene deur nie, man. Kilogram. Daar's hy. En dan as hom afval, vat die voorvoete, draai.